oorwinnaar, identiteit in Christus. Ons identiteit verwys na die manier waarop ons osself verstaan. Wie ek is, met ander woorde. Identiteit sluit in soos wat is my waardes, wat glo ek, wat is my doel of my roeping. Dis die storie wat ek vir myself en vir ander vertel oor wie is ek. Ongelukkig is baie mense se identiteit skeef getrek, omdat hulle toelaat dat hulle verstaan word of hulle self verstaan in terme van ander mense se opinie oor hulle. Of hulle word die hele tyd gedryf deur vrese of deur beperkings of iets wat in die verlede gebeur het. Nou Petrus kom en help Jesus se volgelinge verstaan dat hulle in Christus Jesus 'n totaal nuwe identiteit ontvang. En dit geld ook vir my en vir jou. Hoe wonderlik sê Petrus vir ons dit in 1 Petrus 2 vers 9. Julle daarenteen is 'n uitverkore volk, 'n koninklike priesterdom, 'n nasie wat vir God afgesonder is, die eiendomsvolk van God, die volk wat die verlossingsdade moet verkondig van hom wat julle uit die duisternis geroep het na sy wonderbare lig. Daarom wil Petrus probeer vir ons help om te verstaan, ons identiteit word nie bepaal deur ons verlede of ons geboorte of ons dade nie. Dit word in Christus geskenk aan ons uit genade. Hier is veral drie aspekte wat ons kan onthou. Die eerste is uitverkies. God het jou gekies nog voor tyd bestaan het, voor horlosies ontwikkel is, om te weet, jy is deel van God se volk, 'n koninklike priesterdom. Jy is deel van God se nasie wat uit alle ander nasies en volke en tale en kulture saamgestel is om God se eiendom te wees. Jy behoort aan die volk van God wat reg oor die aarde en van ewigheid en tot in ewigheid God se lof sal uitroep, want jy is Godsin, uitverkies. Tweede gedagte, jy is afgesonder. Jy is uitgesonder vir 'n bepaalde taak, om 'n bepaalde rede, daarom is jy afgesonder om net in God te glo en vir God te leef. Net soos 'n sportspan wat hulle nasie verteenwoordig, is jy afgesonder om God se koninkryk te verteenwoordig. Jy is afgesonder om God se waardes in elke stelsel in te dra, ook as mense nie kyk nie, sodat die goddelike vreugde en vrede wyd en suid bekend sal wees. Laaste gedagte, gestuur. Jy is deel van die volk van God wat vir die hele wêreld moet vertel dat Jesus Christus die verlosser is, dat Jesus die een is wat jou en almal uit die duisternis uitroep na sy lig, sy wonderbare lig, sy glorie, sy glans. Jy is nie doelloos nie. Jy word deur God gestuur om hierdie lig in die wêreld te verkondig en in te dra. Daar het jy dit nou. Jy is nie 'n niemand nie. Jy is God se belangrike iemand. Jy is oorwinnaar. Leef geïnspireerd.